1, 2, 1, 2. Daar is hy. Goeienaand aan allemaal wat hier is. Ons is nog bezig om hier so van die boekies uit te deel. En daar waar julle by die satelliete ingeskakel is, Amsterdam, Pongola, Komati, baie welkom. En ek glo julle het ook julle boekies gekry. dankie Frankie. So vanavond is ek baie opgewonde om te praat oor discipelskap. Ons het juist hierdie jaar, ons thema vir die jaar is discipelskap. Is ons reg, Ian, kan ek aangaan? Is allemaal ingeskakel? Is julle reg? Goed. So voor ek verder gaan, kom ons bid net saam. Here, ons dankie dat ons vanavond so met mekaar kan wees. Dankie vir elkeen wat ingeskakel is. Dankie vir elke satelliet, vir elke persoon, wat deel is van hierdie proces om deel te word van Fontana gemeente, die gemeente. En Here, die redemptive calling wat u vir ons het, die specifieke roeping waarmee ons geroep het. En ek dank die Here, soos u ons leer in die woord, is ons een lichaam. En elkeen van ons het een sekere rol wat ons vervul in hierdie lichaam. Maar boonbehalwe die rol wat ons vervul, het hy vir ons een globale doel in hierdie lewe. Hy het ons allemaal geroep, Matteus 28:19, gaan dan heen en maak disciples van al die nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en dan leer hulle om alles te onderhou. So vanavond, Here, bid ek dat hy deur die Heilige Gees krag, ek is net een spreekbuis, dat hy tot elkeen sal praat, tot elkeen sal spreek, tot hulle harte sal spreek, en dat hulle hierdie tool wat hulle vanavond ontvang, hierdie boekie wat hulle kry as a guidance, as a manier, hoe met iemand een pad te stap, dat hulle dit sal gebruik, tot eer en verheerliking van die naam, en tot uitbreiding van die Koninkryk van God, is my gebed in Jesus naam. Amen. Goed. Nou, julle sal sien, hierdie boekie het verskrikkelijk baie informatie, so ek gaan regtig baie vinnig oor dit gaan. En waaroor dit gaan is, baie keer vra mense vir my, hoe stap ek saam met iemand te pad? As iemand tot bekering kom, of as ek iemand na die Here toe moet lei. En dis waaroor dit gaan, dis waaroor dit vir ons gaan, ook in Fontana, dat as jy, ons het nou ons eerste gesprek al reeds verby, ek weet as mense wat ingeskakel is, wat nou nie noodwendig deel is van die nuwe lidmaat gesprek nie, maar jy is deel van vanavond, omdat jy ook wil weet hoe om discipelskap toe te pas. So, hoe maak ek, as ek iemand na die Here toe wil lei, wat is die pad wat ek met daardie persoon stap? So, om by die begin te begin, is het vir my interessant dat hulle, by die inleiding het ek een gedeelte aangehaal van pastoor Phineas Dube, is een gerekende christenleier in Zimbabwe, en hy het een ding gesê aan die einde van die paragraaf, hy sê, hy vergelyk die groei van die christelike kerk met die 1 mile wide and 1 inch deep verskynsel. So hy sê die kerk is so breed, ons vat nuwe mense aan, ons bring nuwe mense in, maar hulle is net centimeter diep. So daar is nie diepte nie. Daar is nie discipelskap wat plaasvind nie. Want as 'n ou tot bekering gekom het, volgens die woord, noem die woord so iemand 'n baba Christen. Nie 'n fysiese baba nie, maar 'n baba Christen in sy gees. Daar kan julle 1 Johannes gaan lees, 1 Johannes 1, 2, 3,
en 4. Want hij zei: ik schrijf van jullie kinders, want jullie zondes is jullie vergeven. Hij zei: ik schrijf van jullie jongmannen, want jullie die bose oorwin. Hij zei: ik schrijf van jullie vaders, want jullie ken God. So dat is een geestelijke groei wat plaatsvindt in de mensen leven, als een mens tot bekering komt. En wat ik vanavond probeer, of wil probeer aanspreek, is hoe kan ik met iemand journey binnen die geestelijke groei. So met andere woorden, van een baba christen te groei tot een volwassen christen, een vader en een moeder in Christus. So die heel eerste gedeelte, wat eerste met plaatsvindt in de ouse leven, is wedergeboorte. Nou, ik weet als baie kerkinstanties wat nie daarover praat nie, wat dit nie noem by die naam nie, wat nie sê dat ek moet wedergeboorte deurgaan nie. Daar is baie kerkinstanties wat bijvoorbeeld sal sê, jy het net nodig om kerk te kom. Jy het net nodig om jou Bybel te lees en te begin bid, en dan is jy automatische kind van God. Nou, ek sê altyd grappende wys daaroor dat ek het regtig al probeer, Johan, jy sal my nie glo nie. Ek het daar by Stoekies motor een tent opgeslaan. En vir een hele 2 weke daar geblei, maar ek het nie een Mercedes geword nie. So dit maak my nie automatisch as ek in een plek ingaan, een Mercedes of Isuzu of whatever, as ek in die garage, so dit maak my nie automatisch een kind van God as ek kerk te kom nie. Daar is een specifieke gebeure wat my plaasvind. Interessant is, jy sal nou sien in die inleiding, praat ek daarvan dat een geleerde man, kom ons sê, in moderne tyd, die ou in die naam van Nicodemus, een skrifgeleerde, sê die woord. Iemand, as ons dit nou moderniseer, kan ons sê, is een dominee of een pastoor of iets in daar voege. Hy kom na Jesus toe in die aand, want hy was te skaam om in die dag na Jesus te kom. En hy kom in die aand na Jesus toe en hy vraag vir hom, Rabbi, spreek hom aan as meester, wat moet ek doen? Of hy het nie eers gevra nie. Hy het net gesê, ek kan sien dat hy van God afkom. Dis wat hy gesê het. Hy het nie gevra nie. Jesus het om somme gereply toe, hy begin om te sê, ek kan sien dat hy van die Vader kom, want niemand kan die dinge doen wat hy doen, as hy nie van die Vader af is nie. En hy, Jesus sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as jy nie weergebore word nie, sal jy die Koninkryk van God nie sien nie. En dis Johannes 3 vers 3. So jylle kan dit gaan lees en dan hierso vat ek een klomp skrifgedeeltes om vir jou te bewys en te sê dat niemand van ons is geregverdig nie. Niemand van ons is automatische kind van God nie. Romeine 3 vers 23 sê, ons allemaal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlijkheid van God. So, waar begin jy met die persoon? As jy iemand target, as jy vir iemand bid, as jy vir iemand intree, wat, kom ons sê, glad nie die Here ken nie, en dit is eindelijk makkeliker om met iemand een pad te stap wat nie Jesus ken, as typische Afrikaner nie. Want ons Afrikaners het allemaal groot geword met kerk. Ons is allemaal blootgestel, wel, die mense wat my ouderdom is, miskien die jonger mense nie so erg nie, maar as jy my ouderdom is, ons het in die school groot geword met Bybel, ons het met school, met saalopening het ons skriflesing gebed gehad, elke maandag, so godsdienst was deel van die school, ons het een godsdienstperiode gehad, ons het iewe bybelkunde gehad, dat jy op school kon vat, as een vak. So, dit is uitgerangeer uit die school uit, dit is nie meer deel van die school nie, so die kinders kry nie meer die blootstelling nie, so, maar ons as Afrikaner was blootgestel in Christenskap, en hoe dit gewerk het, is ons het boksies gehad, ons het een boksie van ons kerk, ons het een boksie van ons werk, en ons het een boksie van ons sociale lewe. So as ek by die kerk is, is ek heilig. Hallo broeder, hoe gaan het met u? En as ek by die werk is, dan doen ek nou obviously my werk, en as ek by een jolplek is, dan jol ek, en ek geniet myself, want Afrikaners is plezierig, dit kan julle glo. Hulle hou van partijkies, en dan maak hulle sê, hey, wie is jy nog lief? Nee, ek spot somme. Maar die feit van die saak is, Afrikaners is gewoond daaraan om te praat Christenese. Ken jy hulle Christenese? Hy kan iewe skielik in een groep, as hy hoor, hierdie groep is geestelik, dan praat hy Christen, weet, en hy sê, die Here is groot, en dan stap hy net na die volgende groep toe, en dan vertel hulle een vuil grap, en dan lag ons allemaal, en ons vloek allemaal saam. Ons kan die transitie doen. Maar hier kom die Here en hy sê vir my, vir jou, die eerste stap is wedergeboorte.
Maak nie saak of jy groot geword het in die kerk nie, maak nie saak of jy gekatekiseer het nie, maak nie saak of jy geklein gedoop is, maak nie saak nie, jy moet weer gebore word. En dis ook Matteus 28 vers 19 kom, en ek het daar ook in die aantekening waar hy sê, gaan dan heen, maak disciples. Wat is een disciple? Disciple is een navolger van Jesus. Nou nadat ek en jy die besluit geneem het om Jesus te volg, en daar is klomp skrifgedeeltes, 1 Johannes 1, 9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe van al ons ongeregtigheid. So as ek my sondes bely, en die woord sê in Romeine 10 vers 9, ek sê nou baie skrifgedeeltes, maar dit staan alles hierso, dan sê Romeine 10 vers 9, as ons met ons mond bely, so ek het nodig om met my mond te bely, en te sê, Here, ek is 'n sondaar, vergewe my van my sondes, en kom woon in my hart, 1 Johannes 1, 9. As ek dit dan doen, sê Johannes 1 vers 12, maar aan allemaal wat hem aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word. Nou as ek daai proses deurgegaan het, gaan dan heen, maak disciples, navolgers van Christus, dan sê hy, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dan baie belangrik, wat ons baie keer mis, leer hulle om alles te onderhou. So dis nie waar het stop nie. Ek kom en ek gee my hart en my lewe vir die Here, en daar is daai hele eerste bladsy gaan daar oor, dan die tweede stap wat plaasvind is doop. Nou daarso sê ek vir jou, en ek haal al die skrifgedeeltes aan, een prominente skrifgedeelte is Handelinge 2 vers 38. Nou Handelinge 2 vers 38 sê Petrus, ons ken allemaal die story, die verhaal, en Handelinge 1 het Jesus nog aan sy disciples gesê, julle moet gaan en julle moet gaan wag in die boervertrek. Ons het nou Pinkstertyd deurgegaan, ons het daaroor gepraat, en gaan later in die boekie ook net weer so mention rondom dit, want dit is deel van die geestelike groei wat plaasvind in iemand se lewe, deel van disipelskap. Maar Jesus sê vir hulle moet gaan wag in die boervertrek, hulle kry die Heilige Gees, ontvang die Heilige Gees, hulle word gedoop in die Heilige Gees, vervul met die Heilige Gees, en Petrus staan op, en daar is een skare mense, en hy sê vir hulle die volgende, Handelinge 2 vers 38, wat ook al in julle aantekening is, bekeer julle en laat julle doop. Nou, let wel, jy moet mooi kyk na die skrifgedeelte. Petrus sê nie, bekeer jou, en dan loop jy vir 6 maande een pad saam met die Here, en jy maak jy seker, dat jy alles reg doen, en dan laat jy jou doop. Of, Petrus het nie al gesê, bekeer jou, en as jy dalk so voel, en hulle die doopbad warm gemaakt, en een lekker element ingesit, en is warm daar so, dan kan jy jou laat doop nie. Is nie vraag nie, dis 'n opdrag, dis 'n bevel. Dis 'n bevel wat Petrus gee. Hoekom? Wat is dit wat achter doop is? Jy sien, want dit is dit wat jy met 'n persoon die pad moet stap. Eerste stap is, jy moet hom vertel, ons is allemaal sondaars. Niemand van ons kan kinders van die Here genoem word. Dis hoekom Jesus Christus gekom het om te sterf van die kruis van Golgotha. Hy het die prijs betaal, want niemand van ons kan geregverdig word deur ons werke nie, ons kan nie offers bring nie, ouens in die Ou Testament, allerhande goedes probeer, hulle kon nie by God uitkom nie. God het gesien, ons het 'n probleem. Toe stuur hy sy seun, Jesus Christus. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, sy enige gebore seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. Ons ken almal daai skrifgedeelte. Of ek hoop so. Feit van die saak is, Jesus het gekom, hy het kom sterf, en as ek en jy uit opgestaan, en as ek en jy in ons lewens innooi, wat ek nou al die skrifgedeeltes genoem het, is die volgende stap, om te sê, vir almal, om jou, ek leef nie meer nie. Dit is wat Petrus kom sê, hy sê, want die woordkie bekeer wat hy gebruik daar, is 'n 180 grade draai, wat ek en jy maak. So, as ek op pad was in hierdie richting, my lewe was nie 'n lewe wat Jesus reflekteer het nie. Dan sê Petrus vir die mense daar so, bekeer jou, met ander woord ek stop, ek draai om 180 grade draai, ek draai my rug op die sonde, en ek kyk nou na Jesus, en ek sê, Jesus, ek wil nie myself leef nie, maar ek wil vir u leef. Dit alles wat ek daar gesê het, is die simboliek
van die doop, wat daar in julle aantekeninge staan. En ek haal vir jou al die skrifgedeeltes aan wat praat oor die doop, maar die meest prominentste gedeelte in die Bybel is Romeine 6. Waar Paulus verduidelik, wat gebeur met die doop? Paulus kom in Romeine 6 en dan sê hy, ek sterf saam met Christus, want toe Christus aan die kruis gesterf het, op een moment, sê die woord, het al die sondes van hierdie wereld op hom, was dit op hom neergewerp en neergegooi. Hy het dit alles op homself geneem. En op daai moment, sê die woord, het God sy gesig weggedraai van sy seun. Want dis toe Jesus uitgeroep het, my vader, hoekom het hy my verlaat? En hy het dit vir my en vir jou gedoen. Toe sterf hy. Maar toe hy afdaal na die doderyk toe, sê die woord, het hy 'n aankondiging gaan maak. 'N aankondiging aan al die ouens in die Ou Testament wat geglo het, hy gaan kom. En hy het vir hulle gesê, kyk, die prys is betaal. En die woord sê, dit alles wat ek nou sê, staan hier in die disipelskap boekie. Die woord sê, hy het die sleutels van die vyand gaan vat. Hy het die doderyk gaan oorwin, 1 Korintiërs 15, kan het gaan lees. Hy het die doderyk gaan oorwin, hy het die sleutels by die vyand gevat en hy het opgestaan in heerlikheid. Nou kom Paulus, Romeine 6, terug na die skrifgedeelte. Hy sê, soos wat Christus gesterf het vir sy sondes, sterf ek en jy dan vir ons sondes deur die doop. Ons bewys dit vir allemaal. Ons word begrawe saam met Christus. Maar soos wat Christus opgestaan het uit die dode uit, staan ons ook uit die dode uit op saam met Christus. En daar is die skrifgedeelte wat ek vir jou aanhaal, Kolossense. Hy sê, ons is saam met Christus verborge in God. Ek leef nie meer nie. Nou, ek is baie lief hier om een goeie grapje te vertel. Dit is soos Marai, wat tot bekering gekom het, en die pastoor sê van, Marai, ons gaan jou naam verander as ons jou nou gaan doop. Jou naam gaan nie meer Marai wees, nie, dit gaan nou Maria wees. Dis reg, pastoor. En hy sê vir Marai, Marai, moet onthou nou, as jy nou tot bekering gekom het, en jy word nou begrawe, dan los ons nou die drank, want sy het so 'n bietjie 'n drankprobleem gehad. Maar raai jou naam verander na Maria. Sit reg so, is reg pastoor. Sy word toe gedoop, kom by die huis, nou struggle sy. Die wyn staan daar bo op die kas, jy weet, en sy kyk elke dag vir daai wyn, en sy probeer regtig om getrou te bly. En op 'n dag kan sy net nie meer nie. Sy vat die wyn daar bo van die kas af, tap die waspak vol water, en sy sê, wyn, ek doop jou, jy is nou nie meer wyn nie, maar nou is jy ouros. So dit is letterlik een naamse aandering. Jy word nou een Christen, een kind van God. Want jy leef nie meer nie, maar Christus leef in jou. So daar word een totale change wat kom. En ek het regtig, soos ek sê, ons het nie vanavond die tyd om in detail daar oor te gaan nie, maar gaan lees hierdie boekie, daar is al die skrifgedeeltes, gaan dit deur, gaan bestudeer dit in die woord, gaan kyk in die woord, waar daar staan, ten opsigte van die doop, en die doop is nie 'n opsie nie, dis 'n bevel. So as jy eers verstaan waaroor dit gaan, dan het ek vir jou goeie nuus. Jy kan nie anderste is om gedoop te word nie. Maar as jy dit nog nie verstaan nie, dan is dit obviously aanvaarbaar dat jy nog aangaan soos wat jy aangaan. Maar as jy dit gaan verstaan en snap, het jy 'n obligasie, het jy 'n verantwoordelikheid, want dit is 'n opdrag. Dan die volgende stap, nou as jy, onthou nou, jy is nou bezig met iemand, jy is bezig om met hom op pad te stap, hy het wedergeboorte deurgegaan, jy het hom gechallenged rondom die doop sê, ek word begrawe vir myself, ek staan op as 'n nuwe mens in Christus, hier is al die skrifgedeeltes, jy stap nou op pad saam met hierdie ou, en jy kan hierdie tool gebruik, jy kan gaan sit, elke week saam met hierdie ou, en hierdie skrifgedeeltes in detail deurgaan. Die volgende ding is, nagmaal, hoekom gebruik ons nagmaal? Nagmaal is 'n verbondsmaal, is iets wat sê, ek het in my hart en my lewe vir Here gegee, ek het gesterf vir myself, en elke keer wat ons nagmaal gebruik, sê ek hierso, die nagmaal is 'n sigbare en 'n tastbare herinnering aan die volkome werk van Christus aan die kruis van Golgotha. Jy kan dit daar gaan lees, daar is al die skrifgedeeltes. So wanneer ek kom, en ek kom sit aan die nagmaaltafel, is dit 'n openbare getuienis, wat ek gee, dat ek nou in 'n verhouding met die Here staan. Want as ek die nagmaal wyn gebruik, dan sê ek, dis sy bloed wat vir my gestort is,
vir vergifnis van my sondes. Wanneer ek die nagmaal broodjie gebruik, sê ek, dit is sy lichaam wat vir my gebreek is en dit bring vir my genesing na gees, siel en lichaam. So elke keer wat ons nagmaal gebruik, sê ons dat die verhouding met God is herstel. Maar hier is een baie, baie belangrike punt, want ek skryf, ek maak so, so skets daar so, waar ek sê, nie net het God sy verhouding met ons herstel nie, of ons met hom nie, hy herstel ook ons verhouding met mekaar, as mens. Want hy kom en die aksente van die nagmaal is, wanneer ek en jy kom en sê ons toegang tot die Here in verhouding met hom, maar ons het ook een toegang na mekaar toe. Daar is een verhouding waar ons met mekaar staan. Ons word boeties en sissies in die Here. So jylle kan gerus daar deur gaan lees die nagmaal as verbondsete en dan die tafel wat verteenwoordigend is van gemeenskap, van fellowship. En die awesome ding van nagmaal is, dit is nie beperk tot die kerk nie. Menende die gemeenskap van gelowiges, wanneer ons by mekaar kom. Die nagmaal is vir ons gegee, dat ons dit ook by ons huise kan gebruik. So dikwels, as het julle by mekaar kom. So as gesin, kan julle by die huis nagmaal gebruik. As daar een kind siek is in die huis, gebruik pa, ma en kind nagmaal saam. Man en vrou, gebruik dit saam. Enkel lopend, krijg jou pelle, gebruik dit saam. Die nagmaal is daar om te vier, om te sê, Here, ons staan in verhouding met die. So ons kan dit in alle tye gebruik. Dit is nie iets wat behoort aan die AGS nie. Dit is nie so sekere kerkgenootskappe. Jy kan, as jy nie een lidmaat is nie, kan jy gaan sit aan die nagmaal tafel en jylle weier dat die nagmaal gebruik daar. Ons sê nie, het gaan oor verhouding. Verhouding met Christus. En om dit te celebrate, en boonbehalwe dit te celebrate, ook te celebrate dat ons in verhouding met mekaar staan. So, wie mag daaraan deelneem? Slegs persone wat in 'n lewende verhouding met Jesus Christus staan. Ek wil almal so ver gaan, dat as jy kind van God is, en ons gaan later nou daarby uitkom, in die boekie ook, want dit is deel van die groei wat plaasvind. Maar jy kan nie nagmaal gebruik as jy nog iets teen iemand het nie. Hoor jy wat ek sê? Want jy drink 'n oordeel oor jouself. Ek kom later daarby uit. Die feit van die saak is, deel van hierdie proces van om weergebore te word, jy word 'n nuwe mens, jy maak 180 grade draai. Jy volg om dier die doopwater, jy sê ek sterf in myself en ek staan op in Christus as 'n nuwe mens. Daai nuwe mens beteken dat jy mense ook vryspreek wat jy te nagekom het. Maar sal daarby uitkom. Onthou dit, bere dit net so in jou agterkop. Wat is die volgende stap? So nagmaal is 'n teken dat ons in 'n verbond met Christus staan. Ons verduidelik het vir daai persoon. Die volgende ding wat baie belangrik is, is natuurlik, hoe kommunikeer ek met die Here? Nou, julle sal het nooit geloof nie, maar toe ek en Marijke mekaar ontmoet het, het ons gekeier soos volg. Ek sou by die huis kom, en dan die klokkie lei, en sy sou die deur oopmaak, en dan kyk sy vir my, en dan sy sê, ja. En dan sê ek vir, ja. En dan stap ons na die TV-kamer toe, en sit ons die TV aan, kyk ons TV, en dan so, elke 10 minuut, en dan draai ek na toe, en dan sê ek vir, ja. En dan sê sy vir my, ja. Denk jy, ons het mekaar so leer ken? Nee, not a sokkie. We had a conversation. Ons het met mekaar gepraat. Wie is my vraag? As jy met iemand een pad stap van discipelskap, hoe gaan ek die Here beter leer ken as ek nie met hom praat nie? En as hy nie ook met my terug praat nie? So, ek het 'n gebedslewe nodig. En nou sê baie mense vir my, maar ek het nie die gave van gebed ontvang nie, ek ook nie. Dis heeltemal reg. As jy nie die gave van gebed ontvang het nie, ek wil jou graag help, hoe jy vir 'n uur lang kan bid, deur net te gebruik wat Jesus vir ons gegee het, in sy woord. Want toe die disciples nie weet nie, kyk, hulle het vir Jesus dopgehou, en het gesien, maar Jesus gaan bid elke oggend, en baie keer in die aande, en hy het homself verskoon, en het aan een kant gegaan, en dan was hy besig met sy vader. En hy kom terug op so een van die sessies, en die disciples vraag vir hom, Here, leer ons hoe om te bid. En hy begin, ons vader, wat in die hemel is.
laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Nou, soos ek sê, ek het nie die tyd nie, maar hier is die raamwerk, want ek vat die gebed, en ek vat die eerste gedeelte, ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, Matteus 6:9. Dan sê ek, stel jouself by Golgotha voor, en dank God, dat jy hom nou Vader kan noem, weens die gestorte bloed van sy Seun Jesus Christus. Heilig die naam van God, wat ooreenkom met die verskillende name in die verbond, en maak geloofsverklarings. Nou kan jy sê, die name van God gebruik, nou ek weet, miskien gaan jy dalk moeilik vind om die woorde uit te spreek wat hier staan, maar daar staan ja, wat beteken die Heer is ons geregtigheid. So jy kan net die Heer is ons geregtigheid gedeelte gebruik, die Heer is wat heilig, maar Yahweh Shalom, die Heer is vrede, Yahweh Shama, die Heer is daar, Yahweh Rafa, die Heer wat genees. Nou kan jy die Heer begin dank vir elke liewe naam wat hy is en dankie sê vir wat hy vir jou doen in jou lewe. Dit gaan jou alreeds in ek jy bezig hou. So daar is die eerste gedeelte. Dan kom jy, laat die koninkryk kom, laat die wil geskiet soos in die hemel, so ook op die aarde. Eerstens kan jy sê, Here, laat die wil geskiet in my lewe. Laat die koninkryk kom in my lewe. Laat die wil geskiet in my lewe. En dan kan jy daarover uitbrei in jou eie lewe, maar dan begin jy te bid vir jou vrou, jy bid vir jou kinders, jy bid vir jou familie, jy bid vir die mense wat om jou is, mense by jou werk, jou werksplek. Hoor jy, waar toe gaan ek? Dit gaan jou ek jy bezig hou. So hier is vir jou raamwerk om jou te help hoe om met die Here te communikeer. En as jy alles hier klaar gedoen het, dan raak jy stil en jy bly stil. Waar bly jy? Jy bly stil. So jy bly stil so dat jy ook kan hoor wat die Here vir jou te sê het. Dis nie 'n one-way street nie, dis 'n two-way street. So jy bly stil dat die Here ook met my kan praat. Deel van die hele proces van discipelskap. Wedergeboorte, doop, nagmaal, gebedslewe. En dan kom ek by 'n baie belangrike punt, heerskappy van Christus. So nou begin ek hierdie journey, ek stap saam met die Here 'n pad, ek het vir myself gesterf, ek leef nie meer nie, en ek is besig om van dinge in my lewe ontsla te raak, wat nie daar moet wees nie. En verskoon nou, maar ek gaan vir julle een ware verhaal vertel, waar my broer hulle op een stadium in die college uitgereik het, en hulle is daar so in een sekere area, maar daar is klomp weermag ouwens, die aand in die tent, en daar is evangelie boodskap, en die ouwens gee hulle harte vir die lewe, in lewens vir die Here, en hulle leer die ouwens om toe te getuig, en een van die oukies staan op, een van die jong oukies wat pas tot bekering gekom het, en hy staan daar en sê, ek is so opgewonde, ek skop so by hierdie donderse bank om, jy weet, hy praat toe nog steeds verkeerd, want donder is nou nie normale taal nie, dit is 'n kras manier van praat. So hy moes nog werk aan sy taal gebruik. So is nie wang bang as hy uit tot bekering kom, dat jy van al jou goed ontslaag raak. Jy het nodig dat die heerskappy van Christus die goed in jou lewe wegvat. Dit verander. Ok, so Lukas 6:46 vraag, die vraag, watter sin het dit dat jylle my aanspreek met Here, Here en jylle doen nie wat ek sê nie. So hier kom my ou by een plek wat jy nou een besluit moet neem, gaan jy doen wat die woord vir jou sê om te doen. Gaan jy toelaat dat Jesus alles is in jou lewe en gaan jy hom blindelings volg as koning en meester van jou lewe. Want uit dit uit kom daar een ding van gehoorsaamheid. Ek begin sy woord te gehoorsaam. En daar gee ek vir julle alle skrifgedeeltes en die stappe wat jy moet volg om gehoorsaam te wees aan die Here. En ek geef jou daar voorbeelde, ek spring nou baie vinnig, maar jy moet dit gaan deurlees in detail. Maar bijvoorbeeld, dooie werke, daar gee ek vir jou skrifgedeeltes, moet jylle nie aan drank te buiten gaan nie, daarmee gaan ons bannigheid gepaard, Efesus 5:18, nee, laat die gees jylle vervul. Nou, as die woord het sê, wat moet jy doen? Jy moet het gehoorsaam, want wie is nou die koning van jou lewe? Wie is die een wat heers oor jou lewe? Dis Christus. Hy is mos nou alles. En as hy alles is, en as jy sê, ek leef nie meer vir myself nie, want
Ik heb mezelf laat sterf, ik heb gedoop, ik heb opgestaan in Christus als een nieuwe mens. Dan zeg ik ons nou, die oude ding is voorbij, alles is niet geword. Kijk, alles is niet geword. Ik is een nieuwe mens in Christus. Dan begin ik zijn woord te gehoorzaam. Daar kan jullie gaan lees. Grove, lichtzinnige of vuil praatjes pas niet bij jullie nie. Efesus 5 vers 4. Dat is letterlijk baie skrifgedeeltes. Dus mensen sê, daar is een grijs area. Mensen weet niet altijd mooi, weet, is hier nou zonde of is het niet zonde. Als je eerst daar gaan begin gaan, dan zie je op verkeerde pad. Want het gaan uit verhouding uit. Ek en Marijke het nie een stel reels tegen ons ijskast vir ons kinders geplak nie. Het ons sis? Nee. Daar is sekere waardes wat ons in ons harte vastgemaakt het as gesin, omdat ons in een verhouding met die Here staan. Ons doen wat die woord van ons sê wat ons moet doen. Ons is gehoorsaam. Uit verhouding uit. Daar is nie een klomp moedse moenies nie. Ek wil nie graag die volgende en die volgende doen nie, want Jesus is koning van mijn leven. Ek vertel ook altijd die story, as ek net so'n bietjie gaan teruggaan, dat as daar een hofsaak is en jy het een moord gepleeg, jy is skuldig, en in die oude dae het hulle ons die ouens gehang, of jy kry die doodstraf, jy moet die doodstraf kry, dit is uitgemaakte saak. En die rechter is op die punt om die hamer te laat val. En hij stop. En die rechter sê, vat mij. Ek sal in die plek van hierdie ou doodgaan. Wat sal hy doen? You will be forever grateful to that person. Dis wat Jesus gedoen het. Ek en jy het verdien om hel toe te gaan. Maar Jesus kom en hy betaal die prijs vir ons. Daarom, sê ek, is die volgende stappe, wat hierdie boekie vir jou sê, daarom is het dat ek en jy gehoorsaam moet wees. Die volgende ding is, ons is dan toegewijd, om een disipel van Jesus te wees, is nie net 'n kort termijn poging nie. Dis juist wat hierdie ou en jy in die begin gesê het, hy sê, ons is a mile wide, en an inch deep. So ons sê nie, moet nie ou, net kerk toe bring, en dan kom hy nou tot bekering, en dan los jy hom nie. Dis dan wanneer ons getalle najaag, en ons wil die sitplekke vol kry, maar ons maak nie journey klaar met die persoon nie. As jy 'n journey met iemand wil begin, maak die pad klaar. En dit gaan een proces vat, van, kom ons sê, 6 maanden, 8 maanden, dit hang van jou af, maar dis die boekie wat jy moet vat, saam met jou, en saam met hierdie persoon, een pad moet gaan stap, zodat hij kan verstaan, wat is het om onder die heerskappij van Christus te komen? Wat is het om gehoorzaam te wees? Wat is het om toegewijd te wees aan die Here? Dan die volgende stap, baie belangrijk, is ons word dienstknechte van die Here. Bij wedergeboorte ontvang ons een tweeledige status, namelijk kind en dienstknecht, slaaf tegelijkertijd. Dit is eindelijk een ek wil amper sê, een contrast, maar jy moet nou verstaan in die context van wat ek het sê, dit vraag een gewillige oorgave aan die heerskappij van Christus, het jy al besluit om een dienstknecht slaaf te wees, slawe van Christus. Markus 10, 42 tot 45 sê, Jesus roep hulle toe nader en sê vir hulle, julle weet dat dit by die nasie so is, hulle sogenaamde regeerders oor hulle baas speel, en dat hulle groot manne die mag oor hulle misbruik. Maar by julle moet het nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. Nou, die woord is verkeerd vertaal, want dit is eintlik doelos, slaaf. Dit is wat het beteken. Ek en jy moet een slaaf wees. En elkeen onder julle wat eerste wil wees, moet allemaal sy dienaar wees, weer doelos. Die seun van die mens het ook nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. So, ek en jy moet besluit om 'n diensknegt te wees. Ons het 'n slogan agter in ons boardroom, wat ons sê, if serving is below you, leadership is beyond you. Jy kan nie dien in die koninkryk van die Here, as jy nie bereid is om te sê, Here, my wil sterf. Die eie ek sterf. En dis waaroor dit gaan. Ek is kind van God, is vrygemaak, ek is 'n koningskind,
maar as dit kom by my vrye wil, want kom ons vat 'n voorbeeld, hierdie bakkie is nou vol potlode, as hy nou vol water was, en ek vat hom, en ek sê, vat so, en ek gooi vir Johan, met die water, wat sal jy kwaad raak vir my, Johan? wees nou eerlik. Dan sê jy, yes, ek is nou kwaad. Nee, jy is nie kwaad, jy is net nat. Dis jou besluit, of jy gaan kwaad raak of nie. En dis wat het sê, om doelos, slaaf van Here, jou wil op te offer. Want mense gaan jou betekie te nakom, mense gaan vir jou lelike goed sê, mense gaan en mense in jou rug druk. Dis dan wanneer jy moet sterf vir jouself, sê, Christus is heerskap, is die heerser oor my lewe. En niemand en niks wat iets oor my lewe sê, kan my affekteer nie. Want ek het gesterf vir myself. Ek het op een stadium, het ek in my reike gewerk as begrafenisondernemers. Julle sal dit nooit glo nie, maar ons was in die begrafenisbedrijf, ons het met dooies gewerk. En ek het nog nooit een lijk gekry, as ek om gaan haal by die hospitaal. Ja, ek het dit gedoen, lijke gaan haal. Maar ek het nog nooit een lijk gekry, dat as ek om daar op die grond neersit, en ek tree terug so paar tree, en ek sê, vat so, voet toe, en ek skop hom, dat die lijk sê, ons het nooit gedoen nie, maar, ek het nog nooit een lijk gekry, as jy hom per ongeluk laat val van die bed af, dat sê, ey na, jy weet, hoekom nie, hy is dood, en wanneer jy gesterf het vir jouself, en Christus alles in jou leven, is eintlik precies dieselfde allegorie, selfe vergelyking, wat moet gebeur in jou leven, jy is dood vir jouself, jy leef vir Christus. Dan die volgende stap, en Marijke het so mooi gesê, maar sondag, vat aan my beersie, vat aan my geld, maar even, Frikkie spot altyd hier so in die kantoor, hy sê het sy longe en sy niere en al die organe vir die Here gegee, maar nog net die sy hart. So, miskien het jy jou hart en alles vir die Here gegee, behalwe jou beersie. Maar ongelukkig, een deel van discipelskap is dat jy moet op een plek kom, wat daar rentmeesterskap toegepas word in jou leven. Jou geld en jou besittings, hoor wat, hoe praat ek? Ek praat van jou geld, jou besittings, nie jou geld, nie jou besittings. As ek en jy sê, ons is kinders van die Here, en jy stap ook nou jou pad saam met hierdie persoon van discipelskap, jy het hem nou dier hierdie processe gevat, deel van die ding, te sterf jouself en die heerskappij van Christus oor jou leven te kry, is ook dat hy heerskappij kry oor jou finansies, geld, moela, rande, dollars, ek weet nie, want ek het nog uitspreek nie, vijf van die saak is, hier kom die Here, en ek het vir jou al die skrifgedeeltes gegee, en tiende is nie een wettiese ding nie, tiende is ingestel nog voordat daar enige wet was. Abraham het gegaan, het sy neefie Lot gaan bevry, hy het buit gevat, hy het klomp goeders gewen en verkry, en hy kom, hy is op pad terug, sê die woord, en hy kom op die koning van Malchisedek, en baie ouens sê, koning van Malchisedek was eintlik maar Jesus wat hy ontmoet het, en wat hy doen is hy gee tiende van al sy goed aan die koning van Malchisedek. Nie een wet nie. Is iets wat net vloei uit jou verhouding met die Here. En weet jy hoe wonderlik is, die woord sê op een stadium, is beter om te gee as om te ontvang. Maar as vreugde daan. Want as jy so staan, kan jy weer ontvang. Maar as jy so staan, kan jy nie ontvang nie. En hier is het klomp skrifgedeeltes wat jy verduidelik waar oor dit gaan. So ek wil nie daar oor verder uitbrei nie, jy kan gerus die skrifgedeeltes lees, maar die prinsiep van die saak is, deel van discipelskap is dat selfs daar die gedeelte van jou leven aan hom behoort. Dan vierens, jou verhouding. Jou verhouding, daar is toch, in grys het ek sê, either we are in the kingdom of darkness doing our own will, or we are in God's kingdom doing his will, there is no in between. So jy dien die Here binnen jou verhoudings, of jy doen nie. En as ek nou hier praat van verhoudings, dan kom ek nou op een baie teerplekkie. Want dis het ek nou vir julle moes gesê, ek gaan weer hierby uitkom. Dit gaan oor verhoudings tussen mense, familie en vriende en al hierdie aspekte van verhoudings. Want Jesus kom en hy gee een nuwe gebod aan sy disciples. Hy sê met jou naaste lief hê
soos jouself. Eerstens, die Heere jou God lief hê met jou hele hart, gees, siel en verstand, en dan wat hieraan gelijk staan, sê hy, is jy met jou naaste lief hê soos jouself. En een van die fariseërs dink nogal, hy snaaks, en hy vra, hy probeer die Heere, die woord sê, hy probeer die Heere vas te vra, om te vra, maar wie is jou naaste, Heere? En hy vertel hulle die gelijkenis. Hy sê, daar was 'n man op reis, hy was 'n Samaritaan. Hy was op reis, daar was eers 'n Jood op reis. Die Jood word oorval, hy word geslaan, half dood, langs die pad gelos, en dan kom daar 'n Leviet verby, en hy loop 'n draai rondom jou. Nou kom 'n priester verby, en hy loop 'n draai om, en nou kom 'n Samaritaan. Nou die Samaritaan, hy het die Jode gehaat met 'n passie. Het hulle gesê, hulle is basters. Hulle het gesê, hulle is honde. Dit is wat die Jode gesê het. Hulle wil niks met hulle te doen nie. Maar dis die Samaritaan wat die Jood optel. Wat hom versorg. Wat sy wonde verbind, en nie net dit doen nie. Hy vat hom nog herberg toe, en hy betaal geld, sodat die ou nog verder versorg word. En die Here sê, dis jou naaste. Jesus gaan nog verder, hy sê, jy moet jou vyande lief hê. Ja, as het jou te nakom, moet jy lief hê. Sê, Here, that's a tall order. Maar jy sien, dis wat gebeur as ek al die vorige stappe vat en sê, ek sterf vir myself en ek leef nie meer nie, dan as Christus in my leef, ek is dood vir myself, gaan het vir my moeilik wees. Dit beteken dat ek mense moet vergewe. En hier is die moeilikste gedeelte. Want ek weet, baie keer sit mense voor my, vrouens, jou pa het jou gemolesteer. Jy het 'n oupa gehad, met jou verkracht het. Jy het 'n oom. Jy was dalk verbaal afgebreek. Jy was dalk deur 'n man geslaan. Jy was, ek gaan so kan ek aangaan. Jy was dalk geboelie op skool. Soveel dinge wat teen jou kan gebeur het, soveel dinge wat mense jou te nagekom het. Die Here verwag van jou, as jy sy kind word, om met jou ouens vry te spreek. Dis 'n moeilike een. En ek het al mense gekry, vrouens gekry, wat pa's gehad het, weet, 'n pa wat supposed is om hy kind te koester, en hy kind toe te maak, en die kind misbruik, die kind gemolesteer, en die kind verkrag as te ware, dat vrouens gegaan het, en dan is die pa al dood, gestaan by die graf met 'n briefie, en 'n brief geskryf het, en sê, pa, ek spreek jou vry. Maar daai vryspraak het iets gebring in daardie vrou se lewe. Ek het nou Sondag in Pongola bedien, en ek het juist ook gepraat oor hierdie hele ding van, jy kry mense, drie type mense, jy kry mense wat blame shifting doen, jy kry mense wat verskonings maak, en dan kry jy besluitnemers. En nou is het blame shifting doen, sê altyd, dit is as een volg van hierdie ou dat ek is waar ek is. Dan gee ander mense die skuld. En nou sê ek, weet, mense kan sê, pastoor, jy weet nie waarvan jy praat, of Rian, kom sê, Rian, jy weet nie waarvan jy praat, ek weet waarvan ek praat. Toen ons op 26 was, ek was 26 jaar oud, Ananya was 1.5 jaar, 2 jaar oud. Sy is net van haar doeke af, sy het gepot die trein. Die pastoor bokant my steel geld. Ek kla hom aan, as jong man. Wie verloor sy werk? Ek doen. Ek word geretrench. Ek verloor alles. Ek verloor my huis, ek verloor my kar, ek verloor alles. Ek en my reike met my male gaan bly in een vertrek. Sy is terug op haar doeke. En vir die eerste keer met my vrou gaan werk van die ochend tot laat aand, sy moet gaan kleuterskool toe, dis sy jengse skok, ek doen kontrakwerk, ek is weg van die huis vir 2-3 weke, om die pot aan die kook te hou. Ek weet wat is bitterheid, weet wat het is om kwaad te wees, vir iemand. As ek haar gekry het, in die aand, so ek om met die byl bygekom het. Dis ek gevoel het. Maar dis so, soos die volgende, is deel van die proces van discipelskap. As ek iemand vryspreek, moet ek om vryspreek, dan kom ek uit die tronk uit. Daar het aangegaan met sy leven en aangegaan, en 6 jaar daarna het hulle forensies onderzoek gedoen en achtergekom uit 6 miljoen rand gesteel en toeskors geloof. Maar intussen het ek skade gelei. Alles verloor. Maar is die ding, ek kan so staan en iets teen iemand hou. Waar, wie is die gevangene? Wie is die ou wat nie kan aangaan met sy leven nie? Soos ek. Kijk, ek staan hier. Ek hou die hele tyd teen hierdie ouwe ding. Here, hierdie ouwe het my te nagekom, en ek het legitly, of legit, nie legitly nie, dit is een nieuwe woord, nee, Lindy.
ek het legit, het ek iets gehad om teen hierdie auto, legit teen die kerk, weet, in die kerk het my nie eens gebel, vrou, gaan het my, is ek alright nie, al wat die oproep wat ek gekry het, is jy nie binnen 6 maanden terug een beroep kry nie, dan is jou pastoorstatus daarmee in. Jy, hou ek hierdie ding, en die Here kom en hy maak my vry en ek los, en ek stap verder. Ek ervaar my gees. Eider is jy ingeskakel, of jy sit vanavond hier. Jy moet vry spreek. Ek weet nie wie sê nie. Gaan jy ook nie pinpoint nie. Saak tussen jou en die Here. Maar jy het nodig om vry te spreek. Om te vergewe. Ek wil nou een gebed doen. Van die ongehoorsaam wees. Here, ek bid nou vir die persoon. Ek weet nie, hoekom ek hierby stilstaan nie, ek weet, hy is bezig met iemand in sy hart, wat nou moet vryspreek. En ek bid, Here, dat u nou daar die persoon sal help. Here, ek aanvaar die heerskappy, ek aanvaar dat die Heere meester is van my leven, maar ek het hierdie ding, wat ek dra, hierdie wroeging, ek kan hierdie ouens vry spreek nie, want hulle het my ter nagekom, my seer gemaakt in die leven. Ek bid nou in die naam van Jesus, dat daar vryspraak sal kom, dat hy nou, alle bande sal breek, en daai ding van, ek hou dit teen, dat het nou gelos sal word, en daar vryspraak sal kom in Jesus naam. Dankie Here dat hy die bande breek, en dat hulle kan aanbeweeg, en in verhouding kan staan, die nieuwe gebod, die Here jou God lief heen, met jou hele hart, siel, geest en verstand, en jou naaste soos jouself, in Jesus naam. Amen. So vergifnis moet plaasvind. Die volgende stap is lofprys, en daar so sê ek, jy kry een nieuwe taal, en ek wil julle challenge, en julle challenge wat ingeskakel is, jy weet hulle, soos ek sê, ons geskiedenis het ons happy clappies genoem, hulle het ons damduikers genoem, hulle het ons krokodille genoem, en al die goeders genoem, maar die feit van die saak is, lofprysing is in die woord van God, dit is een nieuwe taal wat ek in jou ontvang, dit is een nieuwe manier van hoe ons die Here kan aanbid. Nou, ek prys die Here want, dat ek al een klomp skrifgedeeltes daar gegee, van waar ouens hulle hande gebruik, en hulle tamboreine gebruik, en hulle kitare gebruik, en simbale gebruik, alle vorme van hoe hulle God sy naam groot gemaakt het. En selfs van die psalms wat hulle gesing het, waar hulle al hierdie instrumente gebruik het, toe Jesus saam met sy disciples was, as hulle partij keer afgesluit het, het hulle afgesluit in die psalm, wat hulle die Here sy naam groot gemaakt het. So, daar kom iets van een vrymaking. Een oom het eendag vir my gesê, toe hy hier so by ons aangesluit het, dat hy het heilige arthritis gehad. Hy kon nie sy arms verder as dit bring, om die Here groot te maak nie. Hy sê, maar die Here het hom genees van hy heilige arthritis, want hy staan vandag so in die Here aanbid. So ek bid dat jylle wat vandaan ingeskakel is, jylle wat vandaan hier sit, dat jylle jou so sal losmaak, en dat jy al hierdie skrifgedeeltes gaan lees en sien. Dis alright om jou hande te klap, dis alright om jou hande op te steek, dis alright om jou stem te gebruik om Here se naam groot te maak. Lofprysing en aanbidding is deel van een nieuwe taal wat jy ontvang, wanneer jy kind van God word. Dis ook deel van die proces wat jy stap saam met iemand rondom discipelskap. Dan die tweede gedeelte gaan oor, een kind vir ewig, of het ek geestelike groei nodig in my leven? Nou ek wil vir jou sê, as jy kind van God is, beteken het nie, jy is altyd en verewig kind van God nie, jy kan terugval, jy kan die pad byster raak. Daarom is het nodig dat ek en jy geestelik sal groei, en hoe groei ons geestelik? Deur in die woord van God tyd te spandeer, deur gebed, deur
die samenkomst van gelowiges by te woon, deur die woord te hoor, deur die gaves wat vloei, wat ons mekaar opbou, mekaar stig en mekaar bemoedig en deur by 'n DBS aan te sluit en daar's verskillende platforms wat ons kan gebruik om geestelik te groei. Jy weet in jou kar te sit en geestelike musiek luister in die oggende, dit aan te skakel in jou huis, in te skakel by die webtuiste as jy nie kan op 'n Sondag hier uitkom nie en gaan luister na YouTube, op ons YouTube kanaal en Facebook en allerhande goed te gebruik sodat jy jouself kan geestelik laat groei in Christus. Dis amper soos 'n huwelik. Ek kan nie omdat ek sê ek is nou 25 jaar getroud met Marieke relax en glad nie in ons huwelik belê nie. Nog steeds nodig. Sy het nog steeds nodig. Sy wys my groot oë daar agter. Sy het nog steeds nodig, ek het steeds nodig om te werk dat ons mekaars lewens kan belê en kan bou en nader en nog nader aan mekaar kan groei. Is dieselfde met ons verhouding met die Here. Nou ek sê daar's verskeie hulpmiddels, julle kan dit daardeur lees, let op jou woorde, wees 'n dader van die woord en vaste kos is vir groot mense. So een of ander tyd moet jy groei, het daai fase uit van melk, uit die fase van melkies wat jy die hele tyd ontvang, dan moet jy begin, ek weet, van julle ouens wat nou al kinders het, en die kindertjies wat so groot word, ek weet, mense gaan op 'n stadium oor na purity toe, jy kan nie net, wang bang, na 3 maande se melk, vir jou kind so groot stuik voor hom neersit nie, gaan nie werk nie, daar is 'n proses wat hy moet deurgaan, maar een of ander tyd, moet ek en jy kom, dat ons kan kom op 'n plek wat ons groot mense in Christus is. Dis deel van daai proses wat jy gaan saamstap saam met iemand om geestelik te groei en tot daai volwassenheid te kom. Dan die volgende stap is die volheid van die Gees. Met ander woorde, doping in die Heilige Gees, vervulling met die Heilige Gees. Dis 'n sekere event. Dis 'n sekere moment wat in jou lewe moet plaasvind. Ek en jy het nodig om te kom op plek soos wat ons met die Here journey, deur daai wedergeboorte, deur die nagmaal, deur die gebedslewe, deur die heerskappy, deur 'n verhouding, deur die verhoudings wat ons regstel, te kom op 'n plek wat ons sê, Here, ons het 'n begeerte vir die volheid van die Heilige Gees, die vervulling met die Heilige Gees. So ek en jy het nodig om dit te koester, ons het nodig om dit na te jaag, en daar's al die skrifgedeeltes wat julle daar kan sien, wat ek vir julle daar opgesit het, wat julle kan gebruik om te gaan sien waar die woord praat oor die Heilige Gees en die prominensie en die belangrikheid van die Heilige Gees. So ek en jy het nodig om die Heilige Gees in sy volheid te ontvang. Kom ek refreis myself. Jy het nodig om jou totaal en al oor te gee aan die Heilige Gees. Dis nie meer of minder nie, dis jy wat in totaliteit jouself oorgee. Die Heilige Gees is 'n gentleman, gaan hom op jou nooit homself afdwing nie. Hy gaan nooit op 'n plek kom wat hy gaan force op jou nie. Dis alles hang van jou af. En daar probeer ek vir jou sê, wat is die belangrikheid rondom die Heilige Gees? En dan kom ons op 'n plek waar ek sê, is daar enige verband tussen die doop in die Heilige Gees en die spreek in tale? Ek beantwoord daai vraag en ek wil weer prominent sê. Prominent sê. Tale spraak is vir elkeen. Die gawe van tale kom in die kerk voor, want dan staan iemand op en hy praat in taal en daar is 'n uitleg van taal. En daar kan julle gaan lees 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14. En Paulus gee daar vir ons die manier hoe dit plaasvind. Maar wanneer ek en jy die vervulling en die doop met die Heilige Gees ontvang, kan ons daai taal ontvang sodat dit 'n gebed is wat ek en jy kan gebruik. Iets spelwe, iets in jou hand wat jy kan bid en dat ek haal die skrifgedeeltes daaraan waar hy sê, wanneer ek bid in my gees, is ek besig met onuitspreeklike versigtinge. Paulus kom en hy sê, as iemand bid in 'n taal, is hy besig om homself te stig en hy is besig om homself te bemoedig en dan is ons besig om vol te raak. Handeling 1:8 sê, ons sal aangedoen word met krag sodat ons sy getuies kan wees. Maar daar's al die skrifgedeeltes. En ek sê ewen daar aan die einde, hoe ontvang ek die doping in die Heilige Gees? Nommer 1, te dors. Stap nommer 2, kom na Jesus. Stap nommer 3, drink. Stap nommer 4, hy wat in my glo. En dan laastens sluit ek af. En ek, weer eens, ek wil hê jy moet gaan en na die tyd
moet jy gaan deurlees rondom elke facet wat ek vanaand hanteer het, en spesifiek rondom die Heilige Gees. Dit is net te groot. Ons kom ook uit Pinkster uit. As jy nie die Pinksterdienste kon bywoon nie, gaan skakel in, gaan kyk op YouTube. Ons het die hele reeks daaroor gepreek. Gaan kyk daarna, maar gaan ook terug na hierdie boekie toe. Daar's klomp skrifgedeeltes, klomp informatie wat ek nie in detail kan bespreek vanaand nie, maar ek kan vir jou sê, ek en jy as kind van God, deel van ons journey is, ons het die volheid van die Heilige Gees nodig vir ons journey hier op aarde. En dan sluit ek af deur 'n vraag te vra. Lidmaat of ledemate of disipel? You've got a choice tonight. Ek en jy maak die keuse. Wil ons disipels wees van Here of net gewone lidmate, ledemate? Soos in die Engels, pew warmers, weet, sitplek warm verwarmers, of wil jy opstaan en gaan dan heen, maak disipels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Deel van ons visie, missie, het ons 'n strategie. Ons sê, ons wil hê mense moet identifiseer. En deel van hierdie kursus, die discipleship kursus, is om mense te help om te identifiseer met Christus. Maar dan moet ons oorgaan na 'n plek toe waar ons 'n impak kan maak, te gaan impakteer en dan laastens om te infiltreer. So ek wil jou challenge vanaand om nie net 'n pew warmer te wees nie, 'n sitplek verwarmer te wees nie, maar 'n disipelmaker van Jesus te wees. En jy het vanaand hierdie tool. Jy kan hierdie boekie gaan vat, want as jy nie weet hoe om 'n pad te stap met iemand nie, vat jy stap vir stap hierdie boekie en jy stap met iemand 'n pad van disipelskap, sodat hy kan kom op 'n plek wat hy ook die keuse kan maak, is ek 'n disipelmaker of net 'n lidmaat. Goed. Is daar enige vrae van julle kant af? Okay, Karolie vra 'n vraag, sy sê, op watter fase van jou lewe tree die doop waarvan ek vanaand gepraat het in jou lewe in? Want sy verwys na die sisterskerke wat, as jy babiekie is, word jy klein gedoop en dit is deel van jou commitment of die ouers se commitment teenoor die Here om te sê, ek gaan die kind groot maak in die vrese van die Here. Nou, hoe dit by inkom is, ek verwys terug na Handelinge 2 vers 38. Daar's die krits en dan Johannes 3. Waar Jesus vir Nikodemus as 'n volwassene sê. Ons verwys ook na Jesus as volwassene. Wanneer is Jesus gedoop? Toe hy hoe oud was? 33. OK, hoekom het hy dit gedoen? Om te vervul wat die profete gesê het. Want hy het gesê, Johannes het julle gedoop, maar ek sê julle doop met vuur, met die Heilige Gees. Boonbehalwe dit, het hy ook gesê dat dit in vervulling sal kom wat Petrus opgestaan het, in Handelinge 2 vers 38. Bekeer jou, daar is die krits. So, die fase kan vir jou kom, whenever jy besluit om jouself te bekeer. So, as ek kom op 'n plek en ek is oortuig daarvan, dat ek is 'n sondaar. Ek het Jesus in my lewe nodig. Geen net so 'n bietjie kans. Die generator gaan nou inskop. Vir die ouens het live streaming ingeskakel, so ons net gou oorskakel.
Ja, is het livestreaming ingeskakel is, jylle kan ook so lang vir ons vraag stuur via WhatsApp. Hulle kan my hoor as sy. 1, 2. Oké, ek is terug op die lig. Terug te kom, so die kritsis bekeer jou. Kritsis, wedergeboorte. Waar Jesus vir Nicodemus gesê het, voorwaar ek sê vir jou, as jy nie weergebore word, sal die koninkryk van God nie sien nie. Die Heilige Gees se werk is, die Bybel sê, is om die wêreld te oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Daai drie dinge. So die Heilige Gees kom en praat met jou as individu. Of jy nou, kom ons sê, 10 jaar oud is, 13 jaar oud is, 80 jaar oud is, maak nie saak wat jou ouderdom is nie. En oortuig jy daarvan, jy het nodig om jou hart en jou lewe vir die Here te gee. So as ek dan onder die oortuiging kom om te sê, ek wil my hart en my lewe vir die Here gee. Ek het dit gedoen toe ek in graad 1 was. My ma die story gelees van Jesus Christus. Ek het in 'n huis groot geword, waar ons allemaal kinders van die Here is. En as baba, sê die woord van die Here vir my, ek behoort aan die Koninkryk van God. Ek kon toe nog nie kies tussen goed en sleg nie. Kan nie. Babietjie weet ons nie. Maar toe ek groter word en ek kan verstaan waaroor gaan verkeerd en waaroor gaan goed. En my ma lees vir my die story van Jesus Christus wat vir my in die kruis gesterf het. Daai oggend toe vra ek my ma, Here, my ma, lei my na die Here toe. En sy het saam met my die sondagsgebed gedoen. Ek het gekniel, sê Jesus, vandag besef ek ek is 'n sondaar. Vergewe my vir my sondes, kom woon in my hart en word koning van my lewe. Nou ja, ek was graad 1, nou, traditioneel het dit vir die AGS gesê, nee, ek is nog te jonk, ek weet nie waaroor gaan die doop nie. So ek het eers lang daarna myself laat doop, maar kom ek vat, my kinders is 'n voorbeeld. Toe hulle hart en hulle lewens vir die Here gegee het, niks my gekeer om hulle te laat doop nie, want hulle het verstaan waaroor dit gaan. As ek my hart en my lewe vir die Here gegee het, sê het, ek het vir myself gesterf, Jesus Christus is koning van my lewe, en die doop waarvan ek gepraat het, Romeine 6, sê ek wys nou vir almal wat hier binnenkant plaasgevind het. So ek lewer 'n getuienis dat ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. So dit terug te kom na jou vraag toe, dis 'n besluit wat jy self moet neem. Dis iets wat ek vir jou kan neem nie, dis nie op 'n sekere ouderdom, of as jy matriek slaan, of as jy standaard 7 is, of whatever nie. Dis iets wat jy self moet besluit. Beantwoord het jou vraag? Goed. Nog enige vraag? Livestreaming? Niks nie? Enige vraag hier? En soos jylle die boekie deurgaan, Karoli, jy ook, allemaal van jylle, as jy die boekie in detail deurgaan, en as enige vraag, asjeblief, moenie huiwer om te vraag nie. Dus kom ons daar is om te help, en saam met jylle die journey te stap van discipleskap. Good. Skies ek so 4 minute oor my tyd. Die Here bless jou, ons bid net saam. O ja, skies, my vrou wys my. Belangrike datums, Sondag die 13de juni, dis nou komende Sondag, het ons lidmaat voorstelling. Ok? So hoe dit werk is, julle allemaal wat hier so is, is 9 die ochend. Ja, hulle moet so kwart voor hier wees. Ok, die 9 dienst, ons het 2 dienste, die 9 dienst, kwart voor 9, kry ons jou by die e-desk, ons gaan vir jou naam plaatje gee of naamkaartjie. Net dat ek allemaal sy name kan onthou. Nee, ons wil jou laat voorkom staan, so die mense gaan jou groot, so is maar net dat die mense jou kan herken, ons ken, nie allemaal in die gemeente ken julle name nie, so ook die satelliete, dat julle asseblief net met die ouens sal organiseer, wat die lidmaatskap bygewoon het, dat Sondag gaan ons oor livestreaming ook vir die ouens welkom sê, die satelliete, en ons gaan net vir julle laat voorin te kom, vir julle bid, en baie welkom sê binnen die gemeente. Dan daarna, die maandag daarna, dis nou na hierdie Sondag, die 13de juni, die maandag aand sessie, het ons 'n geestelike gawe kursus. So ek gaan met julle die geestelike gawe kursus deurgaan, verduidelik, waar kom die gawes vandaan? Frikkie het so 'n bietjie daaraan aangeraak, toe hy gepreek het Sondag, maar daar is meer as 9 gawes, daar is eintlik 'n julle mandjie vol gawes, maar gaan bietjie daarop stilstaan, ons hanteer die 3 kleure, rooi, blou en groen, of groen, rooi, blou, whatever, hoe ook al dit is, en sien hoe gaan jy, na die verskillende kleure, waar val jou geestelike gawes, en dan gaan ek in elke kleur, 'n gawe hanteer, ek gaan nie alles hanteer nie, en dan gaan ek vir julle wys, die vraaglyste wat julle van my moet invul, die vraaglyste vat jy huis toe, en dan gaan jy dit op jou eie tyd invul, ons terugbring,
en dan gaan ons dit invoer, en as ons jou uitslaag kry van jou geestelike gawes, gaan ek met jou een one-on-one en Frikkie one-on-one afspraak maak, wat jy ons kom sien, ons met jou praat oor jou geestelike gawes en waar jy kan betrokken raak binnen die gemeente. Dit geld ook vir die satelliete. Okay, enige vraag? Het ek het mooi verduidelik? Ja, as jy net nou na die tijd van Marijke kan sê, by die satelliete net kan sê, wie gaan allemaal sondag hier wees, die 13e, dat ons net die getalle kan regkry, want ons het een verrassing vir julle, en dat ons net die naamkaartjies ook kan regkry. Goed, dankie, ons bid saam. Heere, ons dankie vir vanavond, ons dankie dat die Heere Gees met ons gesprek het. Dankie vir die woord, en dat die naprediker is ook in ons harte, en dat ook hierdie woordbeginsels vanavond vastgemaak kan word in ons harte, en dat die met elkeen bezig is om te journey. En Heere, ek bid dat hulle hierdie tool, hierdie stuk gereedskap sal gebruik, om het mense pad te stap en te journey rondom discipelskap. Ons dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Amen. Be blessed. Heere, gaan saam met jou. Dink, as nog koffiekie. Ek weet nie met die satelliete nie. Be blessed.